tikoloshe. Vas tra gile ke sa fala ke. Hy is so 'n man, 'n voorman. Hy sê wat moet gedoen word. Tikoloshe. Tikoloshe. Stuur hulle my hier weg van Riefontein af op. Hier ben dis kan Richie. Gaan trek hulle by Waterval. Die een plaas se naam is Waterval, die een plaas naam is Wagabietjie. Wagabietjie is 'n plaas so op die rande. Peta, wil jy nie lieg nie, daar is gevaarlik daar. Toe ek daar intrek, toe sien ek regtig. Maar hierdie huisie is 'n baie mooi huisie, maar hier bly nie mense. Ek verstaan nie mooi nie. Hulle aantie sê vir my, pa, hier's 'n vol hier op, is nou net daai huisie. Ek sê maar die aantie kan mis nou nie sê daai huisie. Nie sê die alle is al deurgetrek. Die huise wat die ander mense in bly is baie fyn, maar die huis wat ek in bly is baie net. Hy is mooi, joh. Ek sê, hier is fout. Hier bly dan niemand in. Maar nou rijd, dan gaan we nou maar zo mak. Ek sê, trek maar mijn goede lijk af. Ek sê, wat daar? Ek sê, die boer sê, hoor je, kan maar kom. Je kom maar jou jammer aan onder. En ek sê, nee man. Ek sê, sê man, ek voel een beetje honger. Jou eerste pap wat je wil mak. As ramkens. Want hy vat nie, hy wag nie, hy wag nie nog vleis. Hy wag nie vleis. Maar dan skiet hom nie. Ja, maar hom sommer vinnig, skiet hom die ramsa. Hy klaar ingepak het, skiet hom die potte daar, dan mag hom die ramsa en ek is nog weg, ha, ramkens eet. So right out. Nou sit ek daar, vra die manne, jongen, hoe die is, jong, hoe die, ek het hom nou lekker gedeintje gehang. Ek het hom my geestes en gedeinde tyd nog gehang en ek het hom my... Ek weet nou nie wat nog gebeur nie, die man is nou nog bietjie jong. Hy gaan nou, ek moet nou kyk as hier vrou kom, ek het een mooie huis. So, ek moet nou kyk, as hier nou vrou mense kom, as my kind is nou mooi is. Nou het ek die gedeintje baie mooi gehang, die middel gedeintje, ek trek hom ook so met klaar recht, hy moet mooi hang, met die kante ook en alles. En die ander venster, die venster is dan maar op die waarde. Maar wat hulle, die plek, hoe die vrouw. Die man het daar die vader nog in de rek in zijn. Ja, ja, ja. Jongen, ek is daar, wie is toch in de vrouw? Nou, die zon mag in de zak. En ek sê, hier. Maar as ek zo sit, hoor ek my lichaam soos. Waar vat die kop? Lyk my die man is hier. Maar ek vat die kop nie, ek gaan toe in. En as ek uitgaan, is het amper soos iemand wat jou agtervolg. As jy terug kyk, is daar niks hier. Ek moet so oor my skou met alle kante. Hy is altyd gesê, jy moet linkerkant doen, maar ek sê, ja, is fokkel, ek sê niks. Ek het binnenkool is goed. Binnenkool, ja. Maar nou, die huis is gebouw soos 'n sewe. Ek gaan hier in. As die S en alles is hier. En dan gaan jy hier neer, dan kry jy nou die sitkamer daar. Hier kry jy jou kamer. En dan is die voorhuis. Ja, is die voorhuis, en dan is die kombuis, en die sitkamer, en die kamer. Ja, dan kom jy weer hierdie kant uit. Jy loop in die rond. Loop in die rond. Maar as ek so loop, voel ek man. Die son draad nou al, die sak nou al. Ek sê, hier is kak. Ek bly nou hier, ek bly hier. Die red kak kom. Die is kak. As ek my koffie klaar gemaakt, dan hoor ek, man, iets. Lyk of iemand nou my dom. Wat doen jy? Maar dan kyk ek so rond in die huis en dan sien ek, man, die is dan. En jy voel ons ooit. Ja, jy, dan is iets, man, hier is ook dan hier binnen. En dan kom my auntie daar van boe af, jy oma. Dan kom my oma en my sê, pa, oeh, blijk jy in die huis? Dan sê, ja, oma. Ek sê, oh, fuck. Hoor wat praat jy, oma, nou sê, ja, hier is kak. Nou, wat maak jy huis, oma? Hy sê, oeh, my kind, die mense bly nie. Ek sê, waar bly die mense nie? Nee, ek is nie die mense nie, oma. Maar ek sê, jou man, jy, Peter. En ek maak toe maar my koei daar so, en ek maak my koei klaar en los hem daar, en ek gaan hier by die vuur, ek maak een groot vuur, dat hy lekker lig, en ek sit hom, ek stuur hom klaar twee keer so, ek hou nie van flow lig hier, en die lig lig hier, die lig lig hier, en ek kyk so, sê, nee, Jesus, ek sit daar voor, as ek inkom, sien ek as dag, want ek klaar as gedoen het, die fassie kracht, nie, as die kracht, ramkaius, en nee, jongen, ek is in, sit op die bed, ek sê, drink die java klaar, as net, as my koei, hy sê nou die wind is stil, maar die gedein woer. Ek check, hy is kak. Hoe probleem, staan hy zonder op. Maar ja, maar kyk nou, of die deur nie schijns op, hy sê nie, die deur is toe. Wat gedein was hy nou op, en hy is weer toe. Jongen, ek sê, ach, ek sal met le. En ek trek my skoene uit, en ek kruip in. Nou maak ek my kop so toe, maar ek wil nou loer. Sien jy, ek wil lekker, ek wil haak, ek gooi hem so af, nou loer ek so uit. Maar ek leer lang so,
Ah, dit is daarvoor nie straf. Ek het daarvoor nie straf vir die loon. Lyk my soos ek hom kyk so maar in die straf. En daar slaap ek. Dit is oor die woord in Sami. En ek is op. Ek sê hier. Wat gaan hier? Hier, my skort asem. Sê hier, maar jy is hier. Ek gaan uit, ek sê, dan bid ek. As maandag. Sê hier, maar denk my, dis wat die oma gesê. Ek sê hier, ek sal beskryf dat die oma toe. Jong, en ek sê, nee man, na, jou geloof kan jy verlaat, die slaap in die huis in. Ek leef, wie ek sê, ek leef, man, ek sê, raai, bring die kers nader, ek sê die kers nie hier. Ek sê die vierkies langs die kers neer. As jy jou hand uitsteek, dan vang jy die vierkies. En ek leef hier, en ek maak my kop weer toe. Loer weer. Blaas ek, hy dink door, hy hou kersiekie. Goed, nou leer luister ek, en leer luister om wanne loop nie. En dan word ek, en dan gaan klaar vir die giet. Dan, ek wil opsteek aan sy. Aan sy vat. Nou is ek al met die giet. Ek voel hoe vaak die giet is. Ja, hier vind ik eens gelijk op mijn moeder. Pas eens om die kies. Ik heb hier voor die kies. En dan komt donker. En zeg hier nou kak. Hier is nou weg. Hier weet je waar die vind ik eens niet. Jong, en dat is uit. En dan staan daar, weet ik wel, dat die schelle baas. Die papier stiek ook op en dan kom in. En ik heet hem en ik lach. Ek sê die hele die vriendjie dan. Die vriendjie die aan langs die goede. En ek sê, hee, oma toe. En ek haalte maar op en ga naar die oma. Ek sê, oma, nee, hy is met oma gesê. Ek kan nie trappen van die oma. Rere, maar hy sê my kind, die ding sy naam is een tate. Ek sê, een tate. Hy is die moer, man nie. Ja, hy sê die man wat hem hier gelos het. Hy bleef toe onder, die ding, hy bleef daar. Hy is bij Hendrik, die man sy naam is Hendrik. Ek sê, alright, want sê, oma, ek sal my nou plan maken, as hy onder kom by Hendrik. Van ons hier af na Hendrik toe kom, as hy onder by Hendrik. Toe ons daar by Hendrik kom, af gaan na Hendrik toe. Toe staan hy nou in die middeltuin hek. Hy sê vir my, die tokoloosie sê vir my, o broer, jy gaan terug, en jy loop leeg. Jy gaan nie na Hendrik toe nie, Hendrik het jou nie geroep. Ek sê, maar ek wil net op sê vir Hendrik naand, ek ken nie vir Hendrik, ek hoor Hendrik bly hier onder. Hy sê, gaan terug. Ek sê, hier vanaf gaan ek die boer toe. Jou en ek het daar weg en ek hak op jou af, en ek hol. En ek kom aan by die hek, want die hek hoopstoel staan die haas. Ek sê, nee, jy gaan nie boer toe. Ek sê, wow, jou. Hy het nou die tjoep in die hand. Hy bicycle tjoep. Ek sê, ek gaat my nou moer. Ek sê, die kan gaan my nou opvok. Toe hy so staan, hy vraag my, ga jy boer toe? Ek sê, ja, goed, die baas sê, ek kan nie slapen. Hy sê, jy gaan terug huis toe. Jy moet daar slap. Ek sê, ek ga nie terug. Ek stoel die hek op, ek druk die hek terug. Ek sê, o, jy druk die hek terug. Ek tel die klip op, hy vraag my, tjoep of wel? Ek sê, nie, jyre. Ek sê, van my broer, ek soek my tjoep. Jyre, maar hy ding slaap nie met hy tjoep of broer. Nee joh, maar ek sê, ek loop joh. Ek skroo, oma, oma. Die oma sê, herre my kind, ek het gaan sê, jy gaan nie kan blij hier so. Jy moet terug aan jou mense. Dis ons hier so, die mense wil kan nie slaap hier so. Daar ding die moer aan my. Ek sê, vraag tjoep op Belfie. Ek sê, ek dink die Belfie kan gaan my nou stiek. Ek moet die tjoep vat. Ek sê, tjoep is klaar. Herre my, ek dink is rauw met klas. Ek sê, morgenochtend wil ek hier af van die man toe. Jong. En ek sê, ah, vroeg die morgen, ek sê vir die boer, nee, maar ek gaan nie hard by Hendrik sê, ek hoor die oma sê, sê ding daar, Hendrik moet sê, ding kom al, die ding kan die mens slaap hier nie, sê, ga by oma slaap vanavond, ek slaap by die oma. Jongens, nou vrijdag aan, en nou, Hendrik was gesê, soos in Mornay, jy loop al Patrick's Gram, daar boer, as nou die tijd is het nog Gram, jy loop al Patrick's Gram, jy kom speel die boer, sê vir Patrick's vrouw, jy moet ook afkom, hy sê nou daar, sonder dat Patrick... Patrick moet nie sê nie. Patrick is klaar, hy moet gevraagd. Jou Grim moet ook nie gevraagd. Nee, my moet nie gevraagd, maar ek speel ek het oud klein radio. Ek sit hem op hem slobo. Ek sit hem op hem slobo. As ek hem op hem slobo sit, hy sit hem af, kip. Hy wil nie taal nie. Ek sê, nee, lyk my nie dan as een Afrikaanse ding. Want hy lyk aan die band toe taal nie, verstaan jy? Hy is nie meer een tokkeloos, hy is nou fokkeloos. Hy is een fokkeloos, hy ken nie, hy praat nie meer Afrikaans, maar hy hou nie vir hem slom word. Maar as ek nie so, hy sê nie langer. Wat staan jy? En dit is die boerde voorman. Die boerde voorman, so hy bleef die plaas. Ja, voor die man weggaan sê hy vraag vir Hendrik, Hendrik jou nek of die persen nek.
Ja, jy het ek sê nie die persone. En die man sit terug in hy klein stoeltjie van hom, want die splashboard sit met hom hier voor. Hy sit hier, is hy wil terug. Hendrik wil weg, hy nee, Hendrik moet terug, hy wil hom weg. Vraag hem daar, hy vraag. Jou nek of die persoon. Hendrik sê die persoon, hy bleek hom binnen die kaart. Ja, hier val die persoon. Toe gaan hy weg. Ek kan Hendrik nie wegloop. Da, nee, toe gaan die tikoloshe weg. Yes, as hy taas goed te doen, dan gaan hy weg. Oké, okay, ja. Yes. Ja. Hier is een moeilijke.